Die geloof waardeur ek lewe, saamgestel uit die geskrifte van Ellen White. Die goeie stryd van die geloof. Stry die goeie stryd van die geloof. Gryp na die ewige lewe, waartoe jy ook geroep is en die goeie belydenis voor baie getuies afgelê het. 1 Timoteus hoofstuk 6 vers 12. Die ernstige raad wat die apostel Paulus aan Timoteus gegee het, sodat hy nie in sy plig sou versuim nie, moet aan die jeug van vandag voorgehou word. Laat niemand jou jonkheid verag nie, maar wees 'n voorbeeld vir die gelowiges in woord, in wandel, in liefde, in gees, in geloof, in reinheid. 1 Timoteus hoofstuk 4 vers 12. Boesemsondes moet beveg en oorkom word. Aanstootlike karaktertrekke, of dit nou oorgeerf of aangekweek is, moet afsonderlik opgeneem word en vergelyk word met die groot heerskappy van geregtigheid, en in die lig wat deur die woord van God weerkaats word, moet hulle ferm weerstaan en oorkom word deur die krag van Christus. Dag na dag en uur na uur moet daar 'n kragtige proses van selfverloning en heiligmaking binne-in plaasvind, en dan sal die uiterlike werke getuig dat Jesus deur geloof in die hart woon. Heiligmaking sluit nie die weë van die siel na kennis nie, maar dit kom om die verstand te verbreed en dit te inspireer om na waarheid te soek, soos na verborgde skatte, en die kennis van God se wil bevorder die werk van heiligmaking. Daar is 'n hemel, en o, hoe ernstig moet ons daarna streef om dit te bereik. Ek doen 'n beroep op julle om in Jesus as julle verlosser te glo. Glo dat hy gereed is om julle deur sy genade te help wanneer julle in opregtheid na hom kom. Julle moet die goeie stryd van die geloof stry. Julle moet worstelaars wees vir die kroon van die lewe. Stry, want die greep van Satan is op julle. En as julle julle nie van hom losruk nie, sal julle verlam en verwoes word. Die vyand is aan die regterhand en aan die linkerhand, voor julle en agter julle, en julle moet hom onder julle voete vertrap. Streef, want daar is 'n kroon om te wen. Binnekort sal ons die kroning van ons koning aanskou. Diegene wie se lewens saam met Christus verborge was, diegene wat op hierdie aarde die goeie stryd van die geloof gestry het, sal met die verlosser se heerlikheid in die koninkryk van God skyn.